Goeiemôre, good morning. O, oh, dis heerlik om weer hierdie koel donderdagoggend saam met jou te kan spandeer, want ons het 'n wit warm program aan mekaar. En kyk hoe glimlag Tuis. Mense sweer hy gaan op 'n somervakansie na vandag se uitsending, maar dis mos nou nie die waarheid nie, of is dit? Ek gaan ergens heen, sit 'n lang naweek, jy weet, Bonnekort Dam, bietjie kamp, jy weet. You never know. Ja, nee, lekker. En ek het my blou trui aan. Jy lyk vir my pragtig vandag, my vriend. Ek het jou lanklaas so sien skitter. Ek is 'n patriot. Tuis. Okay, almal is 'n blou bil hierdie naweek. O, ek wou net gesê het iemand jou gedreig dat jy daai Na gister se uitlating dink ek moet ek maar myself Hy weer het homself gedreig en gesê jy moet hierdie rectify. Maar goeiemôre, my vriend, jy lyk beautiful, man. Beautiful, pragtig in die Kyk hoe mooi lyk julle dames. Dankie. Baie dankie, Tuis. Yes, ons is 'n bysak, Pieter. Ons moet plan maak, hoor. Ons kort nuwe Ons het moeilikheid. Ons het moeilikheid as jy enige plek iewers op 'n snelweg of teen 'n gebou 'n groot billboard het wat 'n nuwe gesiggie of twee nodig het. Tada! Baie dankie. Okay. Goed, ons het natuurlik baie waarna jy kan uitsien in vandag se program. Arnold is later hier met jou sporthoogtepunte. Ons vind uit hoe die organisasie Look Good Feel Better vroue wat deur kankerbehandeling gaan help om selfvertroue terug te wen. Die motiveringsspreker Dirk Chase kom gesels oor sy nuwe boek Basic en drumroll. Mooi drumroll. Ray Dillon is ook later hier. Hokkai, stop die lorry vir Ek wou nou eers. net gesê het. En dit is inderdaad so, want ek dink ons moet wegspring met die oggendpraatjies. Ek wil graag by julle uitvind, wie van julle sukkel om te parkeer? Ek kry my tye wat ek nogal bietjie sukkel. Ek moet sê, dan dink ek, hoeveel keer het jy dit nou al voorheen gedoen en hoekom sukkel jy nou? Of wanneer ek sukkel is wanneer daar pressure is, as daar 'n paar karre agter my begin. Ja. As ek net bang vir daai eerste miep miep. Ek het gedink my parkering is baie goed, maar toe die ander dag by Jacaranda toe het een van ons digitale vervaardigers het 'n foto geneem van my wat net in die parkeerby is. En langs hom nou gestop het. So hy kan nie sy deur oopmaak nie, maar hy was ook net so naby aan my. So we were both to blame, maar ek was in die parkeerby. So I will say my parking is great. Ja. Tuis, jy het gelag. Ja, ek moet sê ek sou weer een van daai wat 'n groot SUV ry, maar as ek met my vrou se klein karretjie ry, dan kan ek hom nie vir die pet parkeer nie. Jy weet, en dit is maar dit breek my brein. So jy kan hierdie groot karretjie parkeer maklik, maar klein karretjie sukkel ek. Ja, van die groter kan jy die kleiner karretjie skuif, maar die kleiner karretjie kan nie die groter skuif nie. En jy? Ek sukkel nie eintlik nie. Al moet ek dit nou self sê, ek vlieg gewoonlik Ek wil nou net gesê Sy parkeer net graag, nee. En dan is dit klaar. Klaar, ek hoef nie eers terug. Ja, dit is so, ek weet nie of dit dalk 'n vaardigheid is nie, maar ons laat dit daar, want Hyundai het 'n plat metaalrobot ontwikkel wat jou motor beter parkeer as enige mens. Die WIA-stelsel gly onder die motors in, lig die wiele op en parkeer dit presies alles sonder dat die engine hoef te loop. Nou met kameras, LiDAR en QR-kodes werk tot 50 van hierdie robotte gelyktydig soos presiese metaalballetdansers. Is dit nie mooi gestel nie? En die stelsel is reeds in Seoul en Singapore gebruik en wys hoe outomatisering selfs eenvoudige take soos parkering kan herdefinieer. So ek dink dit is nogal interessant. Jy weet, dit wys jou net tegnologie is besig om oor te neem. 100%. Het jy verwys na 'n paal balletdanser? Metaal. Ek wou nou net sê, paal balletdanser, sorry nee, ek is Things klaar are vakansie, going sorry. down, julle. Ai, Tuis, fokus, let op in die klas. Sorry julle. Nee, jy het gedink aan jy moet by 'n paal verbyry om te parkeer. Het ons 'n video daarvan, Elsa? Ek dink daar is 'n video. Ek wil graag sien hoe werk die storie. As daar eentjie is. Ja. Sy het dit hier buite die studio gedoen. Nou. Hoe gaan aan hom? Kyk jy net daar. Hoe die musiek. Sien hierdie tipe ballet. Nou uithaal. Ou, kyk nou net. Tel op die karretjie en dan Mens gaan kan nie ons. dink dat hulle daai karretjie kan oplig nie. Ja, dit lyk asof dit so Klein goedjies is and then the whole car goes with it. I just hope that video was sped up because I don't trust that speed of how quickly they parked that car. Dit lyk amper soos as 'n motorwerktuigkundige het mos daai trollies daar onder hulle lê. Kan Net jy 'n nou- bietjie laer, dink ek. Net so 'n bietjie laer, maar hy kan lekker hardloop I op hom. want to move on to our next story. Did any of you cheat in school? It's over now, so you can be honest. Tace is nodding. Yep. Ek I was a pluggie, so I didn't cheat. Did you cheat? Ek was 'n pluggie. Nee. Pieter? Jy gekil? Nee. Hier en daar. Kil jou hier, kil jou daar en sien daar. So, kids these days are obviously cheating very differently. I remember back in our day, mense het so op hulle arms geskryf, of so 'n stukkie papier gehad en hulle calculator of wat ook al. So it seems like with technology's improvements, the methods to cheat have become more high tech. So major Chinese tech companies have disabled certain AI functions to prevent cheating during the Gaokao, China's crucial 4-day university entrance exam. So more than 13.3 million students are taking this test, which determines university placements. So apps like ByteDance's Duobao, DeepSeek, Tencent's Yuanbao, Alibaba's Qwen, and Moonshot's Kimi have suspended their services such as question and answering and image recognition during exam hours. So some users are trying to bypass the restrictions, but they were met with repeated refusal messages, waaroor ek eintlik baie bly is. So blykbaar is die studente bietjie gefrustreer hierdeur, want hulle sê hulle gebruik dit legit vir soos hulp met hulle swat en daai tipe goed en hulle is nou almal baie ontsteld hieroor. But I mean, we didn't get the opportunity to cheat. So why should they? Especially vir iets wat so belangrik is, soos universiteitsinskrywing. Ek dink jy benadeel net jouself op die einde van die dag. You do. That's exactly right. Because you're only actually cheating yourself because you don't know then at the end of the day how smart are you without the help of all of these apps. Ja, definitief. Ek wil net daar weer daai name noem, want dit het amper klink of jy 'n ander taal praat. Is ByteDance, Taobao, DeepSeek, Tencent, Yanbao, Alibaba, Yuan. Jy moet gewoond raak daaraan, my vriend. Daar by daai dam waar jy gaan vakansie hou, is dit nogal wynha die taal. So dink julle hierdie is te drasties dat hulle nou die hele funksionaliteit van hierdie toepassings gestaak het, of dink jy die leerders of die studente moet die kans kry om te bewys dat hulle eerlik genoeg kan wees? Nee, ek persoonlik dink dis beter so, want ek dink kinders sal altyd 'n manier of studente sal altyd 'n manier kry as hulle regtig wil kil. So nee, ek dink is 'n goeie ding om dit so 'n bietjie te reguleer. Ja, nee, definitief. Julle ouetjies is nou eksamenskrywers. Het julle nou enige reëls oor hulle gedrag gedurende eksamens of laat julle dit maar oor aan die skool om, en dink julle kinders is eerlik genoeg om nie te kil nie? Dit begin alles by jy moet hard genoeg leer en jy moet jouself toets en dan gelukkig het die skole ook allerlei dinge in plek om seker te maak die ouetjies word bietjie vas. Ek gaan nou confess hoe ek gecheat het. Okay, ek het 'n Morse code geskryf. Okay, met twee icons either op die begin, op die ander kant, en dan is dit 'n woord wat so bar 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 bar, so is hy uitgekom en dan niemand in elk geval iets geweet nie. Cheaters. Wel, onthou jy kan ons op sosiale media volg by Goeiemôre Good Morning. Ons is nou weer terug, bly ingeskakel. Cheater.